Ligtas ng dumtet gusto yet to school. May mi ano mo liyo of the more some drunk the drunk kum tak the fuck up pom. Dakat the fuck up pom. Yan akis na akis dang man. Ma evo man evo ni yung mens siya ang abay tekan. Di rakim mens at ito yet kans. Kandi ek wil met dit, rede hoekom ek so sit vandag, ek wil maar net vir julle wys hoe die duivel 'n mens kan steel en wat se chains die Here in 'n mens se lewe kan maak. Verstaan nie? Ek was gelees dat hierdie geskrywer en ek was niks gedoen het nie. Mert se begeerte was om 'n rapper te wees. Maar ek kon nie gelees teen skrywer nie. Ek het die Here vir 5 jaar gevra om my te help. Vandag kan ek maar net sê en kyk wat het die Here gedoen. Want die Here, die Bybel sê mos vra en vir jou sal gegee word. Klop en vir jou sal oopgemaak word. Maar ek vat maar net almal 'n challenge vandag. As die Here met jou praat. As die Here met jou praat vandag, wees gehoorsaam met die stem van die woord sê ook. Obedience is better than sacrifice. Amen. His lights on. This is in front of Batman. Thank you.